Goeienaand my Boeta en Sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdag aand en baie dankie vir die voorreg wat ek het om vir julle te kan bid vanaand. Ek hoop julle het almal 'n goeie dag gehad. Vader, baie baie dankie vir nog 'n gespaarde dag in ons lewens. Vader, baie baie dankie vir alles wat ons in staat was om te kon doen. Alles wat ons kon uitrig, sê ek vir U so dankie. Vader, baie baie dankie nou dat ons elkeen 'n nag van rus kan betree. Ek bid, liewe Here, dat my Boeta en Sissa geskenk sal word met 'n goeie nagrus. Ek bid in Jesus naam dat hulle goeie rus sal inkry, môre weer verfris en versterk sal opstaan om die nuwe dag te betree. Ek bid vir kalmte en vir rustigheid tydens elke een se slaap. Asseblief, liewe Here. Vader, sal U ook asseblief elke Boeta en Sissa beskerm en veilig hou deur vanaand. Asseblief, Here. Dit is my gebed vanaand in Jesus se kosbare naam. Dankie, Here. Amen en amen. My Boeta en Sissa, julle moet baie baie lekker slaap en wees geseënd. Totsiens julle.